So wat is die verskil tussen DKA, dit is diabetiese ketoacidosis, en die hypo of die lae bloedsuiker? So met die DKA is jou ketone baie hoër, te hoog, en jou bloedsuiker is ook hoog. Terwyl met die hypo is die bloedsuiker natuurlik laag. So met die hypo is jou insulien te veel en met die ketoacidosis, die DKA, is jou insulien te min of selfs afwesig. Natuurlik, soos jy sê, praat met 'n kundige, praat met jou dokter, endokrinoloog en jou dieetkundige. Ek is nie een van die twee nie. So ek sê altyd, praat met jou dokter om jou medikasies aan te pas. Baie, baie belangrik, veral met tipe 1 diabetes, maar net so tipe 2 diabetes. So tipe 2 diabetes kry nie ketoacidosis nie. So ketoacidosis is veral op toepassing van tipe 1 diabetes wat nie goed hulle suiker bestuur nie. Medikasies kan wel interfereer met tipe 2 diabetes en dan kan hulle ook ketoacidosis kry. So bespreek jou medikasies altyd met jou dokter voor jy enige dieet begin. My nommer is in die bio, Carnivore en Ketovore Coaching. Soos ek gesê het, ons het die diabetiese bootcamp gedoen en ons het na 6 verskillende diabetiese medikasies gekyk. So dis belangrik om die kennis ook te hê dat wanneer jy met jou dokter praat, dat jy die regte vrae kan vra. En dit is waaroor ons bootcamps gaan. Ons leer saam en ons deel ons kennis met mekaar en ons klankbord, dit wat ons geleer het met mekaar. Die coaching is op WhatsApp video call en ek help jou dan met porsiegrootte, vetpersentasies en so meer. My nommer is in die bio. Jy kry ook resepte en jy kan by die Mindset Bootcamp sowel as die opvoedkundige bootcamps uitkom. Die coaching is op WhatsApp video call en die bootcamps is op Google Meet. My nommer is in die bio.